Goeiedag, kykers. Ons is bly dat ons hier teen die einde van die jaar weer saam met u kan wees, dat die tydjie afklip van u vakansietyd, of waar u ook al is, om saam met ons te kyk na hierdie uitgawe van die program Godsdiens en Koerante wat uitsaai op Homebase TV, reg aan die einde van die jaar. Ons is baie bly om vandag weer eens hier te hê vir Maurits. Bernhard, baie dankie. Bly is hier soos altyd goed om saam met jou op TV te wees hierso. Dit is lekker om ook te wees. Ja. Goed. Wanneer het jy die begin van die jaar hier begin? Wat 'n maand was dit? Dit was, ek dink middel Maart rond. Daar rond. Ja, of so die tweede laaste week in Maart, so tipe ietsie, ja. Jy het heeltemal 'n filmster ontwikkel. Mense ken jy nou as jy rondloop en sê, hallo, wat het van jou geword? As jy nie is, dit veral maar waar is jy en so. Ja, ek onthou toe 𝗏𝗏𝗏𝐺𝐴𝐾𝐬𝐿 was vir 'n paar weke toe, kon vang 'n paar mense my vas, en sê hulle vir my, gaan jy nou terugkom, wat het gebeur, hoekom is jy nie meer betrokke nie, en allerhande sulke goeders. Ja, nee, die mense mis jy. Nee, was 'n lekker jaar gewees hierdie man. Dit was goed, dit was baie lekker, ja. Was jy moet werk, 'n mens maak baie kontakte met die kykers ensovoorts. Dit is so, ja. Dis positief om terugvoering te kry en te hoor en WhatsApps met hulle te skryf ensovoorts. Baie dankie vir almal wat vir ons kontak gemaak het. As jy nog nie kontak gemaak het, is baie welkom. My nommer is op die skerm daar ensovoorts. Wel, waar jy om daarmee te begin? Goed, so vandag begin ons met 'n spotprint hierso uit Opinion van die Business Day Koerant. En dit sê hierso, looking back at 2023. En dit is meestal gefokus op meneer Ramaphosa. En hy sê hierso, het lyk asof hy bid of smeek of so, en hy sê hierso, Eskom, please hold off on this 18.6% tariff strike. Hard-pressed consumers will punish me at the polls. En dan loop daar 'n ander man by die deur in en sê, sorry Mr. President, is this a bad time? En in sy hand het hy SARB 25 BP rate hike. Dis nou die Reservebank. Ja, soos nou dink ek met 'n groot oog verkiesing volgende jaar, nee, wat hulle moet doen. Aanpassings maak. Ja, en dan die volgende een wys dit hom waar, ek weet nie of dit sy koord is wat uitgetrek is, of sy laptop of so ietsie nie, maar hy lyk baie uitgeput, so dis heel waarskynlik sy koord. Ja. En dan sê dit State of the Nation 2023, so ek dink dit het hom bietjie uitgeput. Fisies. Daar was nie goeie ding om te lewer nie, hulle maak so die goeie dinge, maar as jy weet, dan weet jy, die meeste daarvan is 'n probleem. En dan die volgende een wys hier so 'n $580,000 noot, wat nogals, ek dink dit sal lekker wees om so enetjie te kan besit, maar hy sê so, the completely separate state of Fala, so dit is nou sy plaas, sy geldeenheid, dit verwys nou, hier staan dit, couched in secrecy. Wat daar gesteel is, nee, dit is in dollars, nie rand nie, dollars. Ja. Sure. 5 miljoen rand eintlik. Ja, en dan die laaste een hierso is waar hy in 'n gat is, lyk amper soos die kaart van Afrika of Suid-Afrika, as jy hom draai op 'n manier. Gat ingeval daar, is bietjie moeilik om uit te maak. En dan sê dit abysmal. So dit verwys na 'n toespraak wat hy daar gelewer het, wat toekoms lyk donker. Hey jong. Interessant. Ja. Nou ja, ek het ook een daarvan die Business Day, ook Opinion, looking back at 2023, hierdie jaar van Business Day, Grim ys aan die linksbo, 𝗘𝗙𝗧, en daar's ysmaker Shulo, hy is ook uitgegooi by die rubbish, daar is hy is nou weg. Dan regs van hom, daar's Ramaphosa, daar's Putin, en Putin lyk nie baie gelukkig nie, en daar skerm Ramaphosa agter die stoel, en hy is bang as Putin nou daar ontplof. Ek weet nie of hy met die BRICS beraad was toe hulle Putin weggehou het of weggekry het nie, maar hy was bang. Hy was bang iets gaan gebeur hierso. Mqobani, sy is die public prosecutor, en daar het sy net verniel. Ek ken dis 'n jackhammer wat sy daar het. Dis een waar groot drille geboue afgebreek, doen dit skade oralste, net stop Union Buildings, maar sy is toe haar dienste beëindig. Sure. Dan die laaste nie onder ANC Women's League, 13th National Conference, en ek kan nie mooi uitmaak, ek is nie seker wie dit was, maar die groot oë kerk, ek groot oë, groot geskrik, of in die
paal gehaal en uitgeval of wat ook al. Miskien is klamidie daar. Ja, sien sy is ook al tussen die vulle sakke, soos wat ys daar links bo ook is. Ja, nee, nou ja. Dis wel baie probleme. Is nie 'n maklike jaar nie. Ai jong. Maar terwyl ons nou so na die ANC kyk, is die volgende berig ook bietjie op toepassing van hulle en dit sê hierso: dank eers af na die land stem. Regering pleit by Anglo oor beplande verminderings. En is deur 𝗕𝗿𝗶𝗏 en dit sê hierso: 'n afvaardiging van die Departement van Minerale Bronne het die mynreus Anglo-American glo gevra om enige beplande afleggings tot na volgende jaar se algemene verkiesing uit te stel. Grootskaalse werkverliese tussen nou en Mei, wanneer die verkiesing waarskynlik gehou sal word, kan die ANC duur te staan kom by die stembus. Die Departement van Mineraalbronne is die portefeulje van die ANC-voorsitter 𝗕𝗙𝗦𝗏. Anglo-American het nog nie die beplande afleggings openbaar gemaak nie, maar senior regeringslede het skynbaar reeds die maatskappy daaroor gespreek. Dis in die vergadering dat uitdruklik gevra is dat die aflegging tot na die verkiesing uitgestel word. 'n Regeringsbron wat op voorwaarde van anoniem praat, het dit aan rapport bevestig. Sjoe. Soos die staat meng nou in om afleggings te stop, tot na die verkiesing laat dit nie so sleg lyk nie, maar as jy kyk poskantoor, ek dink 4000 elke keer, elke plek wat nou wil of 'n pad te maak, is 'n paar duisend, soos, ja, Sure. Nou ja, ons het gepraat van die ANC en ook Letoile huis daar, hierso is nou, né? ANC locks Sheriff of Court out of headquarters. This morning, the Sheriff of the Court was ready to attach assets belonging to the ANC to recover the more than 150 million the party owes to printing company 𝗕𝗏𝐿𝐻 Investments. Now, ever after a truck and SUV from the Sheriff arrived at the Letoile house, they were prevented from entering the ANC headquarters after ANC officials shut the doors on the Sheriff and his official who had come to execute a recent writ order to attach ANC assets. Maar jy mag dit nie doen, dit is in die wet, né? En nou sê hulle, you must get a sheriff. I will tell the sheriff to break the doors or get a locksmith. This is contempt of court. And angry Ramdas told the staff, learning that the sheriff had been turned away. En dit is, sê hulle so verder aan, for the outstanding amount of 102 million for election materials in 2019. Hulle het 'n klomp plakate drukwerk gedoen en die rekening nie betaal nie, van 4 jaar gelede, nou is die volgende jaar nog 'n verkiesing, wie gaan nou vir hulle enige promosiemateriaal druk of doen? Nou ja. Ai jong. En hierso is 'n prentjie ook, kyk, dit pas ook bietjie by joune in daar. Ek sit my kop op 'n blok, niemand sal die ANC likwideer nie. Dis nou Mabalula, ruk gelede. En hierso is dit nou by die verkiesing, daar kom die verkiesingsman, né? Hy sê, kom ons kyk, daar is 'n kop op 'n blok, IEC, die verkiesing, en daar is die laksman, en die laksman is die verkiesingsmanne, ek en jy en almal wat daar nou gaan stem. Nou ja, so dit is nie 'n maklike dag wat daar voor lê nie. Interessant, ja. Volgende een se titel is Kom steel, want die ark is oop. Sê so, kom binne kaders, kom steel, want die ark is oop. Die geiltye het nou eers aangebreek. Vat alles, steel alles. In die aanloop na die beslissende verkiesing in 2024 gaan Suid-Afrika meer as net 'n rowersballon word. Die staatskas gaan op groot skaal gestroop word om die ANC aan die bewind te hou. Maak klaar 'n knoop in jou oor. Watter ander boodskap dra die ANC dan nou uit as jy die afgelope week se politieke kaskenades onder die vergrootgas plaas? Kom ons begin by die begin. Hoe laag kan die ANC nog daal nadat Stanley Mathabatha, premier van Limpopo, bakkies ter waarde van 55 miljoen rand
aan senior tradisionele leiers in die provinsie oorhandig het. 𝗵𝗲𝗏 skuil agter 'n vye blaar dat hierdie 57 bakkies vir dienslewering aan die landelike inwoners gebruik gaan word. Dienslewering se voet. Dis baie duur bakkies, ek meen dis amper R1 miljoen per bakkie. Ja, dan sê dit verder hierso. 𝗵𝗲𝗏 kan ander mense vir 'n aapie vat, maar hy weet net so goed soos ons, hy lieg deur sy tande. Hy is besig om steen vir die ANC te koop en hy doen dit deur tradisionele leiers. 𝗵𝗲𝗏 weet hoe die wind waai, krap die hoofman se rug en hy krap joune. Met ander woorde, die tradisionele leiers moet nou die aanvoerwerk by hul onderdane doen om vir die ANC te stem. As 'n mens dink staatskaping was erg, wag tot die aanloop van die verkiesing van 2024. Die ANC gaan nie sommer met die mag oorhandig nie. Hulle gaan tot die bitter einde beklei en gaan staatsgeld misbruik om die doel te bereik. Niks en niemand gaan hul keer nie. Nou hierdie is nou slegs die standpunt van Johan Maarman, maar dit het betrekking. Nou verder skryf hy hierso en hy sê, dit is verstommend tot watter uiterstes ANC-leiers nou sal gaan, bloot om kiesers 'n rad voor die oë te draai. Ekonomies maak dit eenvoudig nie sin om so 'n enorme skuldlas net af te skryf nie. Op watter planeet leef 𝗔𝗕𝗏? Dit is nou, daar. Ja, wat? Dis nou 55 miljoen waarna hulle verwys. Ja. En hulle sê hierso, is dit die kaliberleiers wat die ANC het? 'n klomp roofvoëls en hyenas, soos die Bybel se Jeremia sou uitroep. Oor al die heuwels in die woestyn kom rowers. Die hele land lê verlate, maar die ANC, my parafrasering, steur hulle nie daaraan nie. Ja, nou ja, daar's 'n woordjie van waarskuwing in die Bybel. Julle het so gepraat van die kaders, né? Kyk, hier's nou nog 'n kader ene. Benoude kaders, bizarre spronge. Met Esa gereeld in die donker gedompel, spartel die party desperaat om uit sy skemertoestand te lig, skryf 𝗕𝗵𝗲𝗾. Dit is gewoonlik nie goeie praktyk om stories met aanhalings te begin nie. Wonder hoekom nie. Maar hierdie artikel moet sommer met 'n paar begin. Die eerste een is deur 𝗕𝗙𝗻, sekretaris-generaal van die ANC op 28 Julie vanjaar. Ons is oortuig dat ons beerdkrag teen Desember 2018 die rug sal hê as ons kamerade in die regering getrou bly aan die energieaksieplan. Watter maand is ons nou? Wel, môre is dit Januarie 2024. Die einde van Desember en die krag is nog steeds, beerdkrag steeds 'n probleem. Ja. Die tweede is van 𝗕𝗏𝗏, ANC voorsitter en minister van mineraalbronne en energie, op 25 April in 'n Radio 702 onderhoud. Beerdkrag kan doeltreffend hanteer van minder word, amper tegnies geëlimineer word, indien ons op die regte dinge fokus. Beerdkrag is steeds daar. Ja. Die derde aanhaling behoort aan Pravin Gordhan, minister van openbare ondernemings. Dit verlede week op 'n beraad van die Financial Times, waar gevra is of Afrika ooit weer fase 6 beerdkrag sal sien. Onwaarskynlik was Gordhan se antwoord. Almal weet wat 3 dae later gebeur het. Nou ja, dan sê hulle is desperaat. Dan is so aan die einde sê hy, en hoe meer paniek bevange hulle raak, hoe meer waansinnig word die beloftes. Ja, soos die Gautengse premier 𝗵𝗏𝗏𝗏 wat beloof dat alle stukkende transformators in Gauteng voor Kersfees herstel sal wees. Dis nou na Kersfees, vra vir die Gautengers. En sien die artikel met 'n aanhaling begin het, kom ons eindig ook met een. Hierdie keer van Ramaphosa, verlede week in Durban. Almal moet 'n boodskapper wees. Ons moet soos China wees. En China is amper almal 'n boodskapper. Elke Chinese is 'n boodskapper vir 'n land. Hulle praat nooit sleg van hulle eie land nie. Moet nooit sleg praat van jou eie land nie. Het
Ramaphosa desperaat gesmeek. As die dees op is al wat oorbly leë beloftes en desperaatheid. Ja, en dan wys hulle hierso in hierdie prentjie daar, van China, wat hy nou net van gepraat het, daar is Ramaphosa, we must be like China. They never badmouth their country. They are all messengers. Ja. Maar allemaal wat badmouth sit in die tronk, kerel. Hulle is nou net 'n vel en bene. As jy iets verkeerd sê, en sê as jy nie tronken. Dit is hoekom, wat hulle maak daar. Hierso is het, né? Be like a Chinese citizen, do not badmouth your country, says Ramaphosa. Everyone must be a messenger. We must be like China, he said, after meeting with various communities, ranging from religious and LGBTQ+ groups to small business in Durban at the weekend. Eina. Interessant. My volgende een hierso is weer spotprint en dit sê hierso, wahahaha. 'n einde aan hebsug, eerlike politici, vrede in die Midde-Ooste, wie se mal wenslys is hierdie? En 'n rooi pak oom met 'n wit baard daar, wat baie keer na Kersvader sê, myne. Ja, soos die man met die baard en die rooi pak. Hy wens einde aan hebsug, eerlike politici, vrede in die Midde-Ooste, wat nie hierdie jaar gebeur het nie. En wat van volgende jaar? Ek hoop daar's vrede, maar einde aan hebsug en eerlike politici? Nee, ook nie volgende jaar nie. My wêreld. Genau, hier is nou ene. Finance. Budget for a worry-free January. January, the toughest financial month of the year for most South Africans, is soon approaching. Hy is al hier al, né? Thanks to a combination of Christmas overspending and the long wait for payday, many will start 2024 with a financial hangover, stretching already bursting budgets past the breaking point. Dan gee hy so 'n paar riglyne, né? Budget like a boss, drop a budget. Be bonus savvy, gebruik jou bonus vir iets goeds. Entertain smartly. Bring and share. Ja, ons te bring en braai, né? Jy bring jouself, jy bring jou eie kos, jy bring jou eie appetizer en koeldrank, en ons braai. Cut down on gifts. Ja, baie geskenke is onnodig, moenie doen nie. Smart shopping. Koop verantwoordelik. Beware of being too busy. Road trips, maak seker jou kar is reg of moenie gaan rondry nie. Ek wil net vir kykers sê, hierdie January is vir ons by Homebase ook 'n groot worry. Ons het 'n December worry en 'n January, en ons vra u, as u kan sien, maak 'n donasie, sommer vandag vir Homebase, laat ons ligtyd betaal. U weet nou al, ons betaal ons ligtyd in dollars, en dis 'n massiewe kopseer, en January is op ons, en dinge lyk nie goed nie. Ons vra u ondersteuning. Baie dankie. Myne raak ook aan die onderwerp aan finansies wat ek hierso het. En dit is hierso, die opskrif is, maak testament deel van jou vakansieplanne. Van jou vakansieplan? Vakansieplanne. Voor of na die vakansie? Seker voor die tyd. Voor die vakansie. Ja, so ek hoop maar, die mense wat vroeg Januarie vakansie gaan, let nou op na hierdie. Sê hierso, gereelde hersiening net so belangrik as aanvanklike opstel. Nou dit sê hierso, ek wil nie graag die vakansietyd ingaan op 'n somber noot nie, maar ek wil tog iets beklemtoon vandag. Maak seker jou testament is reg voordat jy op vakansie vertrek. Nie almal kom huis toe na die Kersvakansie nie. Die paaie en die see eis elke jaar 'n tol, en sal vanjaar weer. Die lewe gebeur nie net met ander mense nie, dit kom jou kant toe ook. Jy kan die noodlot nie bepaal nie. Jy kan dit nie eens beïnvloed nie. Jy kan egter wel voorsiening maak vir die gevolge. Doen dit en doen dit betyds. Al het jy 'n testament, is dit noodsaaklik dat jy van tyd tot tyd jou testament hersien, om seker te maak dit voldoen nog aan jou wense. En daarvoor is kundige hulp nodig.
Om sommer gou by iemand in te loer vir 'n testament is eenvoudig nie goed genoeg nie. Daar moet behoorlik denke ingaan. Dit het gevolge. Hier is 'n paar kwessies wat ek net kortliks uitlig. En die eerste een wat hy hierso sê is, hersien jou testament. En hierso het hy verhaal, hy sê, ek het 'n testament is bloot nie goed genoeg nie. Ek weet van 'n geval van iemand wat ewe tevrede met homself dit genoem het teenoor 'n kollega, maar sy vrou het sterk gestaan en aangedring daarop dat hy die testament gaan haal en vir my kollega wys. Groot was die skok toe hulle sien, die man het alles, maar alles wat hy besit, bemaak aan 'n vorige liefde van meer as 20 jaar gelede. Dit is vinnig reggestel. Vroulief het my kollega die dood voor oë gesweer as hy durf loop, sonder dat hy eers vir haar man 'n nuwe testament opgestel het. Ek het 'n baie soortgelyke storie al gehoor van vriende van my, waar die pa getrou het, en hy was verlang saam met hierdie nuwe vrou, en hy het net nooit die testament verander nie. En ek dink die vorige vrou het egbreek gepleeg en so ietsie, en dit is hoe hulle paie toe geskei het, en hy het nooit sy testament reggemaak nie, en toe gaan al die geld en al die besittings terug na die vorige vrou toe. Ai, Ja, baie ernstig. ja. Ja, so nou die volgende stuk raad wat hy gee is, herroep vorige testamente. Maak seker jy herroep jou vorige testamente en bevestig dat hierdie jou laaste testament is. Dit behoort standaardpraktyk te wees, maar met die hedendaagse sny en plak gebruik, by baie mense gaan dit soms verby. Jy kan bemaak soos jy wil. Geen bemaking is bindend nie. Jy kan te enige tyd jou goed bemaak aan wie jy wil. Jy kan dit aanpas, soos jy daar genoem het, nee. Volgende sê hy, pactum successorium. Daar bestaan nie iets soos 'n testament wat so opgestel is dat dit nie verander mag word nie. Die Suid-Afrikaanse reg erken elkeen se vryheid om te bemaak, en dit is byna onbeperkte vryheid. Volgende een sê hierso, ondertekening is belangrik. Dit is belangrik dat die regte prosedure gevolg word met die ondertekening van 'n testament. Ek het al navrae of verwysings daarna van lesers gehad wat meen 'n testament moet voor 'n kommissaris van ede, byvoorbeeld by die polisiekantoor, onderteken word. Dit is nie so nie. Jy kan wel jou eie testament opstel as jy so dapper wil wees. Die wet op testamente, wet 7 van 1953, vereis slegs dat jy jou testament onderteken van 2 bevoegde getuies wat dit mede onderteken. As die testament meer as 1 bladsy beslaan, dan moet jy onderaan elke bladsy teken en die getuies ook. Ja. Dan die laaste, die dood wag nie. Mense gaan nie in volgorde dood nie. Jou testament moet so opgestel wees dat dit nie net bepaal wie van jou sal erf nie, maar ook die wat as in ag geneem word. Ja, nee, belangrike advies hierdie. Nou sê my Maurits, het jy testament? Nog nie hoor, maar ek gaan nou vir my een opstel voor die vakansie. Na aanleiding van daardie bericht. Ja, die man het my nou geïnspireer en dit lyk vir my dit is 'n baie ernstige ding wat ek moet ernstig opvat. Dit is, ek hoop die kykers nou ook geluister. Ek moet jou nog 'n ware verhaal vertel. 'n man wat vir my lank gewerk het, Fraser. Hele paar jaar lank. Hy is geskei en hy het met 'n nuwe maat gevind en hulle het saam 'n huis gekoop en dit saam hul name geregistreer. Maar sy vrou of sy nuwe maat het al die geld gegee om huis te koop. En hy staan 'n hartaanval net so dood en geen testament nie. En hulle was van plan om binne die volgende paar weke 'n testament op te stel, hulle het nie. Soos voor ons nou weer kom, gaan ek jou vra, het jy 'n testament opgestel? Dis reg oom. En jy kan gaan na 'n bank, doen dit gratis, 'n prokureur doen dit daar so, of selfs vanaand gaan, maar jy moet 2 getuies kry, maar baie banke is gou-gou. Jy stap in, jy sê hierdie is jou dinge, maar maak dit aan jou vrou, nommer 1 en klaar. Dan weet jy daar's geen tegniese
probleme as jy doodgaan en als dit anders is vir wie, wat, jou ouers, kinders of wat. Maak dit al nou klaar, eenvoudig ensovoorts. Baie dankie. Moet ek weer vra volgende opname of gaan nie dit doen? Om het my herinner, ja. Ek gaan dit doen. Dis reg. Ok, goed dan. Kyk hierso. Hier is nou ook iets vir die nuwe jaar. Ons kyk so 'n bietjie na die afgelope jaar en bietjie na, ja, hierdie is half afgelope en nuwe ene, né? Rush to pass NHI bill may backfire. Nou, hoekom is daar 'n rush? Ook oor die verkiesing, of wat? Waarskynlik, ja. NHI is nou National Health Insurance. Almal gaan nou gedek wees en almal gaan medies kry, almal gaan reg by hospitaal, gaan almal weg. Geen probleme nie, daaroor kry ons so gou as moontlik, want daar's al die probleme opgelos. Hoekom glimlag jy so? Nee, maar het klink asof oom 'n bietjie sarkasme in ons stem daar het. Nee, nou ja, jy weet. Ek dacht jy glimlag, want jy weet die werklikheid is 'n bietjie anders dan. Oh ja, nee, dit is. Health department's plan to run system alone could spell disaster, says B4SA's Roseanne Harris. Dan sê sy net hierso, if you're taking away benefits from people who currently have them through their medical schemes, you have to have some certainty of what that trajectory looks like and what we don't have, né? En dan gaan het aan. It seems as though the impending election is what is driving this. Ja, ek moes so gesê, vermoede. Because the NCOP process has been very rushed, says Harris. There's no evidence that select committee has even considered our very detailed and constructive written submissions. Ja, nee, okay. Hierso staan het, né? Daar's 'n voete B4SA Roseanne Harris says the Constitution provides for President Cyril Ramaphosa to send the NHI bill back for reconsideration if there are constitutional concerns, which we have highlighted there are. So this is not a done deal. Ons sal maar sien wat gebeur dan. Ja, jong. Ai. En die volgende wat ek het, sluit ook aan by dit, en het sê so 8 dinge wat jy moet weet. Die wetsonderwerp op nasionale gesondheidsversekering of NGV is verlede week deur die Nasionale Raad van Provinsies goedgekeur. Die laaste stap voordat president Cyril Ramaphosa dit onderteken en NGV dus prakties gesproke wet maak. Ai, nou hier is 8 vrae wat gevra is en ons gaan so kortliks gou hulle antwoorde hierso ook lees. Dit sê hierso die eerste een, hoekom is NGV nodig? NGV is die manier waarop Suid-Afrika universele gesondheidsorgdekking wil bereik. Ja, met wil bereik nie, gaan bereik nie, wil, né? Ja, dit sê so, eenvoudig gestel beteken dit, gesondheidsorg van goeie gehalte moet gratis tot almal se beskikking wees, wanneer en waar hulle dit benodig. Nou wonder ek op watter planeet bly die mense wat sulke dinge sê. Goeie gehalte, gratis vir almal se beskikking. Ai. Nou vraag nommer 2 is, waaroor gaan die wetsontwerp? Die doel met die wetsontwerp is om 'n nasionale gesondheidsversekeringsfonds wat deur verpligte vooruitbetalings gefinansiëer word, te vestig en in stand te hou sodat almal toegang tot goeie gesondheidsorgdienste kan kry. Nou vra dit so, wat gaan die NGV-fonds doen? Die fonds gaan gesondheidsorgdienste en goedere, toerusting, toestelle, voorraad en produkte of medisyne vir almal aankoop terwyl hulle gesondheidsorgdiensverskaffers van die staat of privaat sektor daarvoor kontrakteer en hulle vergoed. En wie gaan die lede wees? Is die volgende vraag. Suid-Afrikaanse burgers, permanente inwoners en vlugtelinge gaan lede word. Onwettige inwoners sal net op nooddienste geregtig wees en dienste vir aanmeldbare toestande wat van openbare belang is. Alle kinders, ook van asielsoekers en onwettige inwoners, is geregtig op basiese gesondheidsorgdienste soos bepaal word in artikel 28.1c van die grondwet. Mense moet geregistreer wees en 'n bewys van identiteit kan verskaf aan 'n geakkrediteerde diensverskaffer of instelling.
Gratis gesondheidsorgdienste van gesertifiseerde en geakkrediteerde diensverskaffers en instellings sal gekry word wanneer 'n bewys van registrasie getoon word. 5de vraag hierso is, hoe word dit gefinansier? Nou, dit sê hierso, groot onsekerheid bestaan oor wat NGV gaan kos. Die wetsonderwerp bepaal egter die hoofbronne van inkomste vir NGV-fonds. Die fonds is geregtig op geld wat jaarliks in die parlement toegewys word, insluitend algemene belastinginkomste en deur geld te verskuif van nasionale staatsdepartemente en provinsies. Mediese fondskrediete gaan ook hertoegewys word vir die finansiering van NGV. Die belastingkrediete bied tans belastingverligting aan mediese fondslede. Nuwe finansiering word in die vooruitsig gestel uit betaalstaatbydraes soos met werkloosheidsversekering en 'n bykomende belasting vir diegene wat persoonlik inkomstebelasting betaal. Die geld gaan jaarliks deur die minister van Finansies in die begroting toegewys word en sal deur die Suid-Afrikaanse Inkomstediens ingesamel word. En ons moet hoop dat al die geld presies reg bestee gaan word, dis eintlik wat hulle vir ons sê. Ja, jy het daar aan die begin gelees, groot onsekerheid bestaan oor wat dit gaan kos. Onseker wat dit gaan kos, waar gaan die geld vandaan kom, ons belastings, daar's klaar meer uitgawes as inkomste, soos hier kom 'n probleem. En dis die ding, gaan hulle nou belasting weer opstoot, om nou hierdie te dek, want dit lyk nou na 'n Hy gaan in 'n goeie saak. Ja, so nommer 6 van die 8 sê, wanneer kom NGV? Die wetsonderwerp maak voorsiening vir oorgangsreëlings. In wetsartikel 57 en artikel 59 word gesê die wet sal in werking tree op 'n datum wat die president in die staatskoerant sal afkondig. Ingevolge artikel 57 kan verskillende datums vasgestel word ten opsigte van die verskillende bepalings van die wet. Dit sê hierso fase 1 van 2023 tot 26 sluit voorbereidings in om die fonds as 'n skedule 3A entiteit te stig, as ook die vestiging van die fonds en sy beheerstrukture. 'n Registrasiestelsel vir pasiënte moet ook ontwikkel word. Nou die jaar is so te sê verby. So, ja. Nou sê hulle hierso, wat word van die mediese fondse? Hulle sê hierso, 'n stuk of 26 regulasies moet geskryf en aan die normale konsultasie van 3 maande onderwerp word. Dit sluit in die verhouding tussen NGV-fondse en mediese fondse en ander gesondheidsversekeringsskemas. Wat betref mediese fondse se rol word in wetsartikel 33 gesê, sodra NGV ten volle in werking gestel is, mag mediese fondse slegs aanvullende dekking bied vir dienste wat nie deur die fonds gedek word nie. Dan sê dit, 'n lid van NGV sal ook 'n mediese fonds kan betaal vir dienste wat nie as medies noodsaaklik geag word nie. Nou, as ons gaan moet betaal vir dit, moet jy nou nog 'n medies bo op dit betaal, vir wanneer hulle sê, maar hoor jy, hierdie is nie 'n groot genoeg noodgeval nie. Ja. Jong, hier kom dinge, hier kom perde. Ja, nou die laaste een sê vir ons hierso, mag jy jou dokter of hospitaal gebruik? Toegang as lid van NGV moet eers gekry word op die vlak van primêre gesondheidsorg, soos by 'n algemene praktisyn. 'n Mens sal by 'n geakkrediteerde dokter of hospitaal kan registreer as 'n lid. Private hospitale kan geakkrediteer word ingevolge die wetsonderwerp. 'n Geregistreerde persoon kan dan die gesondheidsdienste waarop hy kragtens die wetsonderwerp geregtig is, by die gesondheidsorgverskaffer of gesondheidsinstelling kry waar hy of sy geregistreer het. Jong, om daarby aan te sluit, wil ek hierdie briefie gou gelees, sit in die Kei van Kaapstad. Hy sê, ailing NHS on life support. Pursuing national health insurance is further confirmation that the ANC is 50 years behind the times with its ideology. The NHS in Britain being an example of universal free healthcare in action. What worked in 1947 is now on life support. In ander woorde, in Engeland gaan hulle dit nie goed daar nie. And what was regarded as national treasure is now a national disgrace. With 10% of the population waiting for surgery
doctor's appointments and gold dust and patients on trolleys for hours in corridors used as wards. The reason is that the system is unaffordable and unmanageable for various reasons, including layers of unproductive bureaucracy. Dit gaan jy by ons ook kry daar, né? People living longer and therefore sick more often, and the demand for expensive modern drugs and equipment. Consequently, those in the UK who can afford it to have it as part of their benefits are moving to an insurance private solution, which at least takes pressure off the NHS. Has anyone asked the question of a modern developed economy with corruption at almost zero and a broad tax base can't make an NHS work? What chance has the ANC of doing so? Nou ja, daar is nou raad of 'n verslag wat oor see gebeur. Nou dink ons gaan alles net so oplos. OK, kom ons kyk hierso. Hier is nou 'n berig deur Wilhelm Jordaan. Hy is 'n afgetrede professor in sielkunde. Interessante skrywer, kyk wat sê hierso. Aan die krib lê die grootste Kersgeskenk. 2 bekende woordeboeke redacteurs het sopas 2023 se woord van die jaar geëien. Onderskeidelik kunsmatige intelligensie of KI. Dis die belangrikste woord van die afgelope jaar. KI. Dis nou 'n woord, né? En autentiek, die mees gebruikte woord. Dis nou interessant, autentiek. In die aanloop na Kersfees dwing albei woorde tot nadenke. Ask Jesus is die jongste toevoeging tot die KI ChatGPT se gladde bek vernuf. Die rekenaars kry nou 'n gladde bek vernuf. Dit is 'n avatar van 'n charmante, ietwat eentonige, welsprekende, ekumenies sensitiewe Jesus in aanhalingstekens, wat as 'n skermgreep verskyn en 24 uur van die dag alle vrae beantwoord, wisselend van ernstig tot verspot en kras beledigend. Wat hy van Kersfees dink, die betekenis van die lewe, of hy 'n raad vir ingroei toenaals het en 'n lekker grappie kan vertel, ensovoorts. Vra vir Jesus voort. Volgende sê hy, naas ander geskrifte het ChatGPT ook die Bybel gelees en sommige van sy antwoorde en raad word ingeklee met verbasend toepaslike Bybeltekste. Maar die meeste is ver verwyderd van dit wat Jesus gedoen en gesê het. Jesus word voorgestel as 'n soort internet-guru, plek, vermaaklik, gevat en ook slim raadgewer oor die goeie lewe vir almal. Klink baie soos wat die duiwel gedoen het in die woestyn. Hy het ook die Bybel aangehaal en so vir Jesus probeer versoek. So, mens kan die Bybel gebruik, maar nog steeds gevaarlik wees. Die demokratisering van Jesus as allemans besit is natuurlik nie nuut nie. Reg deur die eeue is Jesus byvoorbeeld voorgestel as mystikus, swerwer prediker, wysheidsleraar en Jesus verhaal is en word veelvuldig hervertolk en geplunder om iets oor sy menslikheid en of goddelikheid te sê, soos in die verhoogstuk Godsdiens en flieks soos Jesus Christ Superstar, The Last Temptation of Christ en Jesus of Montreal. Jesus self het die demokratisering aangevoer toe hy aan sy disippels gevra het, wie sê die mense is die seun van die mens? En nadat hulle hom geantwoord het, vra hy, maar julle, wie sê julle is ek? En wêreldwyd is daar steeds wisselende antwoorde en steeds nuwe vrae. Ja, soos hierso is die nuwe Jesus in aanhalingstekens 'n internet-guru wat al jou vrae beantwoord. Dit is nou die KI ChatGPT nuwe Jesus met Ask Jesus op 'n web en hy het al die antwoorde vir jou. Jong, waarheen gaan ons land? Waarheen is ons op pad? Nou op die onderwerp van KI,
Ons hier so 'n berig met die titel A Look Back. 2023 was the year of the AI. En ek lees ons 'n kort stukkie so dit sê the year 2023 was the year of artificial intelligence. It began with the ChatGPT noise and it's ending with red flags from the company OpenAI that brought us ChatGPT. As if the world has not heard enough about AI, a company formed by former Apple employees dropped an AI hardware, the AI pin. Developments throughout 2023 were just the beginning of the AI revolution. In 2024, we will probably see more AI innovations that will come with amazing hardware. I'm particularly looking forward to the Apple Vision Pro. I'm on record as saying it will be one of the hardware tools that will unleash the metaverse revolution. Apple has promised us the first version of the Apple Vision Pro before the end of year. It's a device that will be worn on your face, but the novel aspects is how you will use it. Rather than view the computer's output through a physical screen, that output is projected directly into your eyes with two small but high-resolution displays a short distance in front of you. En hulle het hier so 'n foto van dit, hoe 'n ding wat op jou kop gesit gaan word lyk. En jy hoef nie meer in die realiteit te leef nie, jy kan nou aanlyn leef. In 'n sprokieswêreld. Ja, met 'n nuwe identiteit wat jy vir jouself gee en 'n hele vriendebasis en allerlei sulke goeders wat jy daar kan hê. En so hoef jy nie meer deel te wees van die regte samelewing nie. Nee, ek wil maar 'n gewone mens bly. Ek wil nie 'n KI of 'n AI mens wees nie. Oi. Ja, hier is nou 'n bietjie ietsie meer ernstig. Dat sê there is a 22% increase in drug overdose rates during the holiday season. Soos hierdie vakansietydperk is nie net alles lekker nie, né? With holiday season upon us, it's important to address the alarming increase in drug overdoses at this time. According to the CDC, overdose rates surged during December and January, making it crucial to take action. Nou ja, en dan het hulle hierso, ja, verwys hulle na die boek Victoria's Voice, Her Words from Beyond the Grace, in which she sheds light on a tragic battle with drug addiction. Dis nou wat oor haar dogter se verslawing daar. En dan gee hulle al die syfers, en last year alone, 107,000 people lost their lives to fatal overdoses in the US. Ja. Ja, want er is so 'n klomp stappe, pas op en wees versigtig. Wat ook interessant is op dieselfde bladsy hierso, 3 things the world's oldest people regret. As people journey through life, it is common for them to reflect on past decisions and actions, often leading to feelings of regret. Regret can be defined. Ek is altyd geïnteresseerd as sê, it will be defined, dan kan jy sê, wat is dit, nie? As a negative emotion associated with a person's belief that they could have achieved a better outcome if they had chosen differently in the past. Het jy al ooit so gevoel? Jy is nog 'n bietjie jonk. As ek hierdie besluit geneem om daai ding te doen het, dan sou dinge baie beter gewees. So jammer ek het hierdie besluit om daai ding te doen nie. Nee, ek het iets gehoor een keer wat my, ek sal nie sê dit my filosofie geword nie, maar dit het vir my baie waarde gegee. En dit het gesê dat jy moet nooit spyt wees oor wat jy in die verlede gedoen het nie, want op daai oomblik is dit presies wat jy wou gehad het. So op daai oomblik in jou lewe, as jy kon kies tussen hierdie kar of hierdie kar en jy koop die een wat eintlik net 'n week later gebreek het, dit was jou keuse, want 'n week terug wou jy daai kar gehad het, meer as daai kar. So dit help jy spyt nie, want dit was jou keuse. Ja, nou moet jy moet saamleef, jy moet aanbeweeg, né? Aanbeweeg laat. Dan sê hy hierso, al die dinge wat hy so lys, hy sê een ding wat mense oortraag is, die ouer mense, is working too hard. One common regret expressed by centenarians was not spending enough time with their family.
Die ding is, die werklikheid is, jy kan nie al die tyd spandeer wat jy moet werk, jy moet kos voorsien 'n dak bo hulle kop, soos, ek dink almal het daardie, feitelik almal daardie, wat oor jammer voel. Quality time with loved ones. Maura had wished he had worked less, as he had dedicated his life to hard physical labor on his family's farm. You're not traveling more, reflecting on experiences, being kind to yourself, vergewe yourself, jy het 'n fout gemaak, nee? Mindfulness and acceptance. Practicing mindfulness like meditation and deep breathing can help you. Ek sal eintlik sê godsdiens. Tel 'n Bybel op. Kry betekenis in die lewe. Godsdiens, lees jou Bybel. Lees jou Bybel, ja. Setting realistic expectations, doing things that matter. Wat maak 'n verskil as jy moet werk? Getting professional help. Ja. Nou, dis nou snaaks dat ons nou so praat oor die Bybel en die nuwe jaar wat voor lê. Ek onthou net baie keer in my kort geskiedenis al hoe elke keer hier by Januarie rond het almal hierdie nuwejaarsplan om die Bybel deur te lees. So ek weet van môre af gaan daar baie mense wees wat Genesis 1 begin en die eerste paar hoofstukke van Genesis aanpak. En ek hoop hulle volhou en maak dit klaar. Want ek selfs het al een keer daai ding gesê wat ek gaan Januarie 1 begin ek met Genesis en mens kom ver. Het jy toe begin? Ja. Jy begin. Maar toe nie klaar gemaak nie en dan lees ek weer ander dele en so raak dit deur mekaar. En ek dink die probleem is as 'n mens goed wil aanpak is, moet nie wag vir 'n toekomstige datum nie. As jy iets voel op jou hart druk, al is dit 'n snaakse datum, kom sê 22 Desember, of is nie 'n 0 getal of 'n ronde getal nie, begin dan, want dis wanneer dit op jou hart gedruk is. Moet dit nie stel vir dan of so nie, jy verloor jou motivering en daai oortuiging wat jy het, dat hierdie iets is wat jy moet doen. Ja. En om die Bybel deur te lees is 'n ongelooflike ervaring. Mense leer so verskriklik baie. Ek meen, mens kan die psalms lees en hier en daar, het lyk dit bietjie vir mens onbekend, maar as mens konings en kronieke gaan lees en dan psalms lees, dan verstaan mens maar, kyk, Dawid skryf nou en hy verwys na hierdie wat in sy lewe gebeur het en mens kan die lyne begin trek en eers wanneer mens die skrif in geheel deurgaan en verstaan, begin hierdie goed sin maak. So ek hoop die kykers wat besluit om môre die Bybel te begin deurlees, ek hoop julle volhou en dat dit goed gaan en dat dit 'n geseënde tydperk is. Ja, mens moet, ek dink nie net 'n nuwejaarsvoorneme nie, maar 'n lewenswyse aanpassing maak. Sluit aan by 'n Bybelstudiegroep. Dit is 'n deel van 'n motivering, jy weet, of so iets, maar dit is baie belangrik daardie. Ek is bly jy daardie aangehaal. Sure. Ja, nou hier op die noot van gesondheid, is hier so van die health afdeling, sê dat hier so 5 foods you should be eating to help fight here and fatigue. The moment we feel low on energy or tired, we turn to caffeinated drinks or energy bars to perk up. A cup of coffee, a can of energy drink, a granola bar or some sugary snack looks so appealing when we are tired. But do these choices help? Doctors and nutritionists believe that these may provide an initial energy high, but soon the levels plummet and we end up feeling more tired than before. Below we share some of the foods to help you fight fatigue and finish off the year feeling strong. Nou die eerste wat hulle aanbeveel is advokadepere en is omdat dit so vol vitamines en minerale en net oor die algemeen ook verskriklik lekker is. Nommer 2 sê hulle so groentee. Nou daar's 'n groot debat oor die en want hulle sê self hierso, it's no secret that green tea has a slew of health benefits. The combination of caffeine and L-theanine gives you energy. Nou daar's weer die kafeïne aspek en hulle het vroeër gepraat oor koffie en dit is daai aanvanklike energie, maar eintlik is dit baie skadelik vir jou brein as jy gaan kyk na wat kafeïne eintlik doen. So die volgende sê hulle is kale en dan beans and lentils en dan een wat vreeslik belangrik is water. Dis eintlik baie interessant as mens gaan kyk na wat water eintlik doen is, hoe dit jou metabolisme aktiveer, hoe goed dit vir jou brein is en vir jou lidmate alles. Dit is eintlik 'n wonderlike hulpbron wat ons vrye toegang tot het. So, soos as jy moeg is, moet jy gaan meer water drink. Ja.
Ja, maar ek het een plek gelees, hierso ruk gelede dink ek, veral ou mense voel altyd baie dorstig, maar jy moet gaan drink, want jou liggaam moet water kry, anders word jy, daar sê hulle, nee, dehydration, to account for dehydration. Ook nou wel daar's, en kyk, alles behalwe die green tea met 'n bietjie van 'n vraagteken, is al die ander natuurlike, gesonde, Absoluut, ja, alles kom net so uit die natuur uit. jy kan amper sê tuin van Eden kosse. Ja, Pragtig. dat sê. Ja, hier is nou nog enetjie live. Let's raise our glasses to sobriety. Sober curious movement allows people to question relationship with alcohol, not necessarily abstain from it. Dan sê hulle, alcohol is the only drug where if you don't use it, people assume you have a problem. Nou, dit is nie heeltemal waar nie. As daar by plekke is waar vriende miskien drink, ek drink my appetizer, geen vraag, geen probleme, wat ook al nie. Ek drink baie, word met dronk of wat ook al nie. Ja, dit sê so, sobriety associated with boredom, inability to have fun and the removal of what seems to be an essential way to connect with others. Ja, drink minder, drink glad nie, en laat jy kan reguit dink, dat is die beste. Absoluut, ja. Nou die volgende berig wat ek vir ons het, verwys bietjie na Kaapstad toe, en het sê, Shattering the Myth of the Mother City. En het sê so, Gangsters Paradise. En het lyk soos 'n glasbal hierso van Kaapstad en 'n paar patrone wat deur hom vlieg en hom vasskiet en so. En het sê so, Gangsters are throttling Cape Town by violently muscling in on construction sites, stalking business people, and colluding with officials in governments and the private sector. Hulle praat van die konstruksiemafia. As jy enigiets bou, daar ben ek om afpers, geld, protection rackets daarso, so selfs Kaapstad tragies is nie meer die stad wat er was nie. Sure. Ja. Dan sê so, berig, protect your money amid a breakup. Known as heartbreak season or dump month. December generally sees a rise in breakups as people act to end relationships that they believe aren't working so they can start the new year with a clean slate. In fact, lawyers have unofficially dubbed the first working Monday in January as National Divorce Day, as divorce inquiries typically pour in after the holidays. When dealing with a divorce or breakup, we often find ourselves preoccupied with grieving the end of that relationship. While it's going to be hard emotionally, there are often serious implications for your finances too. As gebeur, pas op, kyk, reach a settlement, reevaluate your budget and lifestyle, update your affairs. What do you earn, what you spend, what debt you might have, gaan dit deur, check your credit rating, look at your family dynamics. Nou ja, ek hoop nie enige van ons kykers het hierdie National Divorce Day nie, maar as dit soos ongeluk moet gebeur, check maar op die implikaties daarvan, dit is nie altyd maklik nie. Sure. Nou volgende het ek vir ons hierso, sal ons sê 'n spotprint of 'n komiek, en 'n tekenprent, hy teken 'n storie. Baie mooier term, 'n tekenprent. En die ou skree, of die jong mannetjie skree, spinnekop. En hy hardloop by sy ma en hy sê, mamma, daar is 'n eislike spinnekop in my kamer. Wat? Die ou ding? Dit is nie so groot nie. Dit was net nou baie groter gewees. Is dit 'n giftige spinnekop, vra die seentjie? Nee, dit lyk soos 'n soort wolfspinnekop. Hul gif is onskadelik vir mense en hul byt nie baie maklik mense nie. Wolfspinnekoppe is vrylewend en spin nie webbe nie, maar bekruip hul prooi voor hulle dit rats bespring. Daarom het hulle uitstekende sig, anders as meeste ander arachnides. Wow! Kom ons vang hom en laat hom buite vry. Maar hoe? Sit 'n glas oor hom, sodat hy nie kan wegkom nie? Skuif dan 'n vel papier tussen die glas en die muur, en tada! Kom, maatjie. En die seentjie vra sy ma, maatjie?
En sy sê, ja, spinnekoppe is ons maatjies. Hulle is 'n belangrike deel van die ekosisteem. Hulle vang goggas en peste en help om alles in balans te hou. Ons moet hulle nie sommer kraak doodmaak nie. Dit is sleg vir die omgewing. En wat van mense? Ons is sleg vir die omgewing. Ons is nie 'n belangrike deel van die ekosisteem nie. Ons is besig om die ekosisteem te verwoes. Is ons dan nie maatjies nie? En sy ma sê, nee, ons is nie. Dit is hoekom dit so belangrik is om die regte ding te doen. Tata maatjie. Daar gooi die spinnekoppie uit. Ja, spring hy uit die glas uit, ja. Dit is nou 'n baie mooi manier hoe om spinnekoppe te vang. En kyk na die natuur daarso. Leef en laat leef, daar's 'n ekosisteem, né? Ons deel daarvan. Dis ook 'n nou ja, ek wil amper sê skepping van God, dit is so, maar nie almal is lief vir spinnekoppe nie, maar hulle het hulle plek daar. En die groot probleem is, ek het al meerderheid spinnekoppe wat in my huis ingekom het, gaan nie in 'n glas inpas nie, so hoe vang jy daai ouetjies? Kry 'n groter glas. Ja, of 'n pot. Ja. Dit is maklik om te praat, né? Ja. Hier's nou ene internasionale trustkoop plaatjieskraal. Renosterveld nou beskerm. Dan lees so 'n mooi storie oor die bedreigde renosterveld in die Oeverbergstreek en dit gaan beskerm word in 'n vennootskap wat hierdie areas opkoop. Haar wegklop renosterveldreservaat. Dit is 16 jaar geneem om my eiendom te bekom daar. Hier vertel hoe mens moet kyk en eindig af. Verder is die Haarwegskloof plaatjieskraalgebied een van die grootste broeiplekke vir die witkruisvlei valk. 'n Endemiese bedreigde spesies wat staat maak op natuurlike ongeskonde habitatte om in te broei. Daar is slegs sowat 1300 van die roofvoëls in die wêreld oor, lydens die verklaring. Sure. Mag die kykers hierdie nuwe jaar natuurbewus wees, omgewingsbewus wees en kyk na God se skepping. Ons tydjie is klaar. Ons vertrou het 'n goeie rustyd gehad in hierdie nuwe jaar, einde van die jaar. Dink aan Homebase. Hierdie is 'n moeilike Desember en 'n Januarie waar ons worry. Maak 'n byl as ons uitsaai koste kan betaal. Ons sê vir jy baie dankie vir die geskenkies van almal in Homebase. Mooi bly, totsiens. Kykers, baie dankie dat julle hierdie 2023 jaar by ons volgehou het en ons bygestaan het. Ons sien uit vir die volgende jaar wat voorlê, wanneer ons nuwe koerante en nuwe dinge saam met julle aan kan pak. Baie dankie.